Broers, susters en kinders, goeiemôre. Word ook vir ons inskakelgemeente, broers en susters. Ons sing vonklied 95 nadat ek die seën uitgespreek het. Vonklied 95 as 'n lofsang tot eer van die Here. Kom ons staan vir die uitspreek van die voet om die seën groet. Die Here sê vir ons, geseënd is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Gemeente, genade en vrede vir u van God ons Vader, van Jesus Christus ons Here en van die Heilige Gees. Amen. Saam bid, broers en susters, kinders, en daarna sing ons Psalm 253 se eerste en tweede vers, waar ons die Here vra om vanoggend sy woord vir ons oop te breek. Kom ons sit net so, dan sluit ons die oë. Here, baie dankie dat ons vanoggend voor U kan buig. Dankie vir die voorreg wat ons het om U naam te mag aanroep, tot U eer te kan sing. Here, soos ons gesing het, weet ons, daar is niemand soos U. Die drie-enige God, die enigste God, die ware God. Maak ons vanoggend bewus van die teenwoordigheid. Wees met ons teenwoordig hier in die Erediens, ook daar by ons huise waar ons na U woord en die verkondiging luister en deel van die Erediens vorm. Here, praat met ons, breek die woord vir ons oop, sodat ons kan lewe, soos U wil hê ons moet lewe. En Here, lei ons dan ook deur die Gees, elke dag, ook vanoggend. Lei ons, Here, en wees met ons. Vergewe ons sonde, ons verkeerdheid. Ons bid daarvoor in Jesus Christus se naam. Amen.
Die skriflesing is uit die Nuwe Testament, Jakobus 1 vanaf vers 19 tot en met vers 27, dis op bladsy 303 in die Nuwe Testament. Jakobus 1 vanaf vers 19 tot en met vers 27. Opskrif van die gedeelte is hoor en doen. My liewe broers, dit moet julle in gedagte hou. Elke mens moet maar te gewillig wees om te luister, nie te gou te praat nie, en nie te gou kwaad word nie. 'n Mens wat kwaad word, doen nie wat voor God reg is nie. Daarom moet julle al die sedelike vuilheid en ongeregtigheid opruim, wat so welig tuur, en ootmoedig die woord aanneem, wat God aan julle geplant het, want die woord kan julle red. Julle moet doen wat die woord sê, en dit nie net aanhoor nie, anders bedrieg julle julleself. Iemand wat altyd net die woord aanhoor en nooit doen wat dit sê nie, is soos een wat na sy gesig in 'n spieël kyk. Hy bekyk homself, gaan van die spieël af weg en vergeet dadelik hoe hy gelyk het. Maar iemand wat hom verdiep in die volmaakte wet wat 'n mens vrymaak en hom daaraan hou en nie vergeet wat hy gehoor het nie, maar dit doen, hy sal gelukkig wees in wat hy doen. As iemand dink hy is godsdienstig, maar hy hou nie sy tong in toom nie, bedrieg hy homself, sy godsdiens is waardeloos. Egte en suiwer godsdiens voor God die Vader is om weeskinders en die weduwees in hulle moeilike omstandighede by te staan en om jou skoon te hou van die besmetting van die wêreld. Tot sover ons skriflesing. Gelukkig is elkeen wat die woord van God hoor en dit ook so onderhou. Geliefdes van ons Here Jesus Christus, is dit nie wonderlik, lekker om iets goeds te kan doen? Om vir mense, veral in hierdie tyd waarbinne ons nou is, 'n hand van liefde te gee en uit te reik. Is dit nie 'n voorreg om jou geloof so uit te leef? Maar doen ons dit? Op die bord daar 'n foto van 'n blikkie sop en 'n pakkie sigarette. Maar die een se label is omgeruil met die ander se. Op die blikkie sop staan daar Marlboro sigaret en op die pakkie sigarette staan daar chicken noodles. Is dit nie baie keer wat met ons gebeur nie? Dat ons sê ons is gelowig en dit graag wil doen, maar dat dit baie keer anders te uitkom. Ons Christenskap word so uitgeleef dat ons nie altyd goed doen, dat ons hart nie altyd goed is, dat ons nie altyd eintlik weet wie ons is. En daarom sê hierdie gedeelte, ek moet die woord van God nie net aanhoor, maar ek moet dit gaan doen, anders bedrieg ek myself. Ek moet my geloof uitlewe. Gebruik die beeld van 'n spieël, dat ek in die spieël moet gaan kyk, en dat die spieël God se woord verteenwoordig. Dat ek in die spieël moet kyk, God se woord, en moet kyk en lees en soek wat ek moet gaan doen. Dat ek juis my geloof so moet gaan uitleef. Anders, as ek die vraag moet antwoord as ek 'n kind van God, sal ek sê ek woon erediens by, ek lees Bybel, ja, ek doen Bybelstudie en ek bid nou en dan, maar wat gebeur daarna? Wat kom daarvan af uit? Wat lewe ek uit? Dra ek die regte label, maar doen op verkeerde manier? Of doen dalk glad? Dat ek so bang is om in hierdie tyd goed te doen, dat ek soos 'n man wat in 'n spieël kyk, en as ek weggaan, vergeet ek wat ek gesien het. Dan voel ek, broers en susters, wat help dit ek lees Bybel, maar ek doen nie Bybel. Ek doen nie wat God in sy woord van my vra nie. Julle moet doen wat die woord van God sê, en dit nie net aanhoor nie, anders bedrieg julle julleself. Dit help nie, ek lees, en ek hoor, maar ek luister wat God vir my sê. My oor moet as ware by God se mond wees, sodat ek kan hoor wat die Here wil hê ek moet gaan doen. En dan moet ek dit gaan doen, ek moet dit gaan uitlewe. In daardie tyd was die spieëls nie soos ons spieëls, wat jou baie
baie mooi beeld gesien het nie. Dit was metaal wat blink gemaak is. En waarin jy baie mooi moes kyk om iets raak te sien. So jy moes aandagtig kyk en mooi kyk. As jy jou hare gekam het, of jou gesig skoon gewas het, of het regtig skoon is. Jy moes diep en aandagtig kyk. En dis wat die Here vra. Kyk diep, kyk aandagtig. Luister mooi wat ek vra, wat jy moet gaan doen. Sodat jy die regte kan doen, soos God van jou vra en van jou verwag. Die gedeelte praat van die volmaakte wet van God. Wat is die volmaakte wet? Dat ek God moet lief hê met hart, siel, verstand en al my krag, en my naaste soos myself. Dat ek die liefde van God, wat ek ken, moet gaan uitlewe. Broers en susters, dan sê die gedeelte, as ek dit doen, sal ek gelukkig wees. Wie hom daaraan hou en nie vergeet wat hy hoor nie, maar dit doen, hy sal gelukkig wees in wat hy doen. Is dit vir jou lekker om goed te doen? Is dit vir jou lekker om in hierdie tyd mense by te staan en te help? Is tog lekker om mense te bemoedig, moed in te praat. Mense wat swaar kry, 'n hand van liefde uit te steek, te ondersteun. Dink maar aan jou mense, jou hartsmense, jou kinders, jou familie, jou vriende, die mense in jou dorp, om moed in te praat. En vandag is dit so maklik om dit te doen met die media wat ons het, om 'n WhatsApp te stuur, of 'n WhatsApp call te maak, of net 'n mooi beeld te stuur, 'n prentjie te stuur, om mense te bly bemoedig. Dis wat die Here vir ons vra. En die Bybel sê, dit sal jou gelukkig maak. Dink aan die tydelike geluk wat ons hier op aarde het. Kan jy nog onthou wat jy vir jou verjaarsdag gekry het? Kan jy nog onthou wat jy vir Kersfees gekry het? Dink bietjie na. Kan jy dink wat jy die 2 jaar terug vir Kersfees gekry het? Dis tydelike vreugdes, dit gaan verby. Kan jy onthou wanneer laas jy 'n verhoging gekry? Tydelike vreugdes. Maar kan jy onthou waar jy iemand bemoedig het, goed gedoen het, 'n hand van liefde uitgesteek? Die Bybel sê, dis wat ware geluk bring. Om te hoor hoe God met jou praat, en dan dit te gaan doen. Ons lewe ongelukkig in 'n tyd, waar mense ons goedheid, en ons liefde misbruik. Ons lewe ongelukkig in 'n tyd, waar mense nie lus is om almal te help nie, want mense sal dalk die goed wat jy gee verkoop. Ons lewe in 'n tyd waar mense van jou goedheid misbruik maak. As jy R10 gee, wil hulle R50 hê, as jy 50 gee, wil hulle 100 hê. Maar vra God om jou ook daarin te lei, om te bly goed doen, om God daardeur te eer. Hierdie gedeelte noem 'n paar goed op wat ons kan doen. Om te luister, dat ek goed kan doen. Nie te gou te praat nie, nie te gou kwaad te word, om my tong in toom te hou, om die weduwees en die weeskinders by te staan. 'n Paar dinge wat die Here opnoem, wat ek kan gaan doen. Miskien moet ons meer na mekaar luister, sodat ons meer aan mekaar kan doen, goed doen. Miskien moet ons nie so maklik vir mekaar kwaad word, as iemand vra, help my. Miskien moet ek my tong dalk soms in toom hou. Man tot by huis aankom en kom kos vra, nie so gou weg te jaag, maar dalk te luister. Waar kom jy vandaan? Wat kan ek regtig vir jou? Kan ek vir jou bid? Om mense wat jou nodig het, in liefde te benader. Broers en susters, is die label wat jy dra, wat jy sê jy is dit werklik jy? As jy sê ek is 'n kind van God, spreek jou dade en jou woorde daarvan. As jy sê die Here lief, en jou naaste soos jouself,
spreek jou dade daarvan. Daar waar jy uitreik in hierdie tyd waar dit nodig is. Daar is baie nood. Daar is baie nood. Daar is baie plekke waar ek kan uitreik. En die volmaakte wet, die liefde van God, kan gaan uitleef. Gaan lees in die woord van die Here, hoe ek en jy dit moet doen. En bid. Bid vir mekaar, bid vir jouself, bid vir ander, bid in hierdie tyd vir genesing, bid vir krag, bid vir moed. Verdiep jou in gebed, soos jy jou verdiep in God se woord. Broers en susters, kinders, gaan kyk in jou spieël elke dag. Die lewensspieël, die woord van God. Kyk wat jy daar sien. En gaan leef dit uit, soos die Here vra. Dit is 'n tyd om hoop te verkondig. Dit is 'n tyd om mense te bemoedig. Dit is 'n tyd om mense op te tel. Dit is 'n tyd om mense se hande hoog te hou. Dit is 'n tyd waar kos en geld dalk minder nodig is as die liefde wat ek kan bewys en kan verkondig. Kos nou maar 'n paar ure, maar liefde wat ek bewys in die naam van die Here vat mense dalk verder as wat ek selfs dink. Mag die liefde van God in ons lewend wees. Mag ons dit uitleef tot sy eer. Mag ons die Here dien, maar ook mekaar. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U vir ons baie lief is. Dankie dat U in Jesus Christus vir ons kom toon het hoe liefde werk, dat dit 'n offer is wat ons ontvang het deur groot genade. 'n Opoffering wat gemaak het dat ons gered is en nie verlore nie. Here, in hierdie tyd waar baie mense siek is, siek word, kan ons mekaar bemoedig. Kan ons mekaar die hoop wat U vir ons bring verkondig. Here, kan ons liefde bewys, mekaar optel. Help ons, Here, dat ons onsself in die woord sal ingrawe. Dat ons in daardie spieël sal kyk en sal sien hoe ons moet lewe. Dat ons naby aan U sal lewe, maar ook naby aan mekaar. Dit is so maklik, Here, om iemand met 'n broodjie weg te stuur. En dit is vir ons soms moeilik om te sê, kan ek vir jou bid? Kan ek jou bemoedig? Kan ek jou vertel van die Here? Beweeg ons harte, Here, sodat ons U sal verkondig. En so die volmaakte wet sal uitlewe, wat ware geluk bring. Wat nie net tydelik is en verbygaan. Here, sal U ons gebruik in hierdie tyd om juis so te lewe, soos U wil hê ons moet leef. Dat ons onsself sal vergee. En Here, U naam sal eer en sal groot maak en sal uitdra in alles wat ons doen. Here, ons kyk op na U. Neem ons aan en lei ons in hierdie tyd om 'n ware geloofslewe tot U eer te leef. Amen. Broers, susters en kinders, God se wet is liefde van ons. Hoe som Jesus die wet vir ons op in Matteus 22 vers 35 tot 40.
Een van hulle wetgeleerde het hom met 'n vraag weer vastrek. Meneer vra hy, wat is die grootste gebod in die wet? Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, en met jou hele siel, met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê, soos jouself. En hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. Ons weet hoe liefdeloos ons teenoor God en teenoor ander mense kan wees. Laat ons skuld bely met die volgende woorde. Here, ons het almal afgedwaal, ons handel almal in stryd met u woord. Ons is liefdeloos teenoor u en ons medemens. Vergeld ons genadiglik nie volgens ons werk nie, maar sien ons aan in Jesus Christus, wat vir ons sonde gesterf het. Broers, susters en kinders, na ons skuldbelydenis wil God ons van sy genade verseker. In Galasiërs 3 vers 11 staan daar, hy wat deur God vrygespreek is omdat hy glo, sal lewe. Almal wat God se vryspraak ontvang, moet hulle geloof in God opnuut met blydskap bely. Kom ons bely ons geloof deur die Onse Vader te sing en daarna die uitspreek van die seëngroet antwoord ons met die amen van Gesang 3, 1-4. Die Here is voor jou om die pad gelyk te maak. Die Here is langs jou om jou in sy arms toe te vou. Die Here is agter jou om die aanvalle van die bose af te slaan. Die Here is onder jou om jou te dra as jy mag val. Die Here is rondom jou om jou te beskerm. Die Here is bokant jou om jou te seën. Die Here is binne jou om jou te lei met sy Heilige Gees. So seën die Drie-enige God jou van nou af tot in alle ewigheid. Amen. Susters, ons groet ook ons lidmate en vriende wat ingeskakel het. Mag jy mooi Sondag hê, mag die Here ook in liefde met u wees en ook sy liefde hierdie uitgee. Baie dankie.